Ongereelde geleentheid om kreatief te wees. Kom ons sien. As ek vir jou vra om 'n son te teken, hoe sal jou son lyk? Gaan jy jou son teken soos net 'n gewone sirkel of sal jy dit teken met meer lyne of met vier rondom? Of miskien met driehoeke? Daar is verskillende maniere waarom ons hierdie son kan uitdruk of skep of teken, maar ons het net een onderwerp gekry en dit was om 'n son te teken. So, kreatiwiteit is hoe ons hierdie onderwerp gevat en vier verskillende of hoeveel verskillende onderwerpe of einde result van dit gekry. Elke een van hierdie verskillende uitdrukkings het 'n gemeenskaplike basis en hierdie is die sirkels. Hierdie sirkels verwys na hoe ons 'n eenvoudige riglyn of onderwerp vat en dit in ons eie persoonlike kreatiwiteit initieer. Dit is soos hoe ons dit groter of beter of meer persoonlik maak. So kreatiwiteit is hoe ons ons eie gedagtes of verbeeldings of inisiatief vat om hierdie onderwerp uit te druk of uit te skep. Kreatiwiteit is nie net vir kunststudente of onderwerpers nie. Almal kan kreatief wees en jy kan enige plek kreatief, daar is enige plek waar jy kreatief kan wees, selfs in universiteit. Jy kom universiteit toe om te bestudeer, om meer kennis te kry sodat jy 'n graad kan kry. So, as ons na ons prentjies kyk, universiteit is ons sirkel, want dit is die gemeenskaplike basis waarom ons is hier. Almal van ons is studente. Dit is ons sirkel. So ons kom universiteit toe, ons sirkel, maar almal van ons studeer verskillende dinge en almal van ons vat verskillende paaie om ons einde resultaat te kry. En dit is ons graad. So daar verwys ek dat daar is plek vir kreatiwiteit. Jy moet vir jouself vra, wat moet verander en wat moet dieselfde bly om die universiteit te verseker dat dit 'n plek van kreatiwiteit kan wees? Ek voel die universiteit laat ons as studente nie om kreatief te wees nie. Die manier waarop ons onderrig ontvang van die universiteit is baie rigid en gestruktureerd. Alles word in die vorm van geskrewe werk en online toetse en baie min mondeling. Ons stel voor dat die universiteit verskillende metodes van onderrig inkorporeer met die bestaande onderrigmetodes. My voorstel is dat die universiteit meer kreatief kan wees met die manier waarop ons onderrig ontvang en hoe ons die hulpmiddels kan gebruik, soos byvoorbeeld: Eerste, om meer gassprekers te kry om studente toe te spreek. Tweedens, om fisiese voorwerpe te gebruik in die klas om die visuele stimulasie te bevorder. Derdens, om op meer opvoedkundige uitstappies te gaan wat betrekking het tot die werk waarmee Daar's ons baie besig maniere om 'n is. persoon om kreatiwiteit te wees in hul daaglikse lewens op universiteit. Almal is kreatief in hul eie manier. Die menslike spesies is 'n kreatiewe spesies en julle is baie meer kreatief as wat jy dink. Daar is maniere om jou kreatiwiteit uit te druk, soos jou uitrustings wat jy dra van dag tot dag of deur middel van musiek. As jy die artistieke tipe is, sit vir 'n rukkie en teken of verf. Meisies kan haarself ook uitdruk deur middel van grimering en so kan guys, hoef nie diskrimineer nie. As jy geniet tegnologie meer, dan kan jy ook kreatief wees op die rekenaar. Daar is baie soorte kreatiwiteit, nie net die artistieke tipe nie. Deur te glo dat daar 'n beperkte definisie van kreatiwiteit is, hierdie verhoed baie mense uit hul eie potensiaal te waardeer wanneer dit kom by die uitdrukking van hul kreatiwiteit in hul eie maniere. Om te slot kan ons sê dat daar regtig is 'n plek vir kreatiwiteit in die universiteit. Kreatiwiteit maak die lewe baie meer interessant en ons kan kreatief wees in baie verskillende maniere. Ons is verantwoordelik vir die manier hoe ons onsself uitdruk. Ons moet werk aan die verandering van ons sonnetjies, sodat dit baie meer uniek en verskillend is. En dit is waar kreatiwiteit word geskep. Ons moet na al ons probleme en ons take met 'n kreatiewe gees kyk. En ons moet nooit gewoond wees nie. Ons moet Buitengewoon wees.